the earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord. Welkom by Doxerij met Stream se online diens. Dis so lekker om met jou te kuier van waar af ook al jy kyk. As jy al 'n rukkie saam met ons kuier en jy resoneer met ons kampus, wil ons jou uitnooi om die Starting Point geleentheid by te woon die 17de Februarie, waar ons bietjie meer vir jou gaan vertel oor ons kampus en wie ons is en seker gemaak dat jy ingeskakel is. Hierdie geleentheid gebeur op Zoom as ook in persoon en jy is welkom om enigeen van daai opsies te kies. Doxerij word hierdie jaar 25 jaar oud. En as deel van ons vieringe het ons die 28ste Februarie 'n inrydiens. So boek solank daardie datum. Op dieselfde dag direk na die inrydiens het ons ook 'n doopgeleentheid. En as jy voel die tyd is reg vir jou om gedoop te word, maak asseblief met ons kontak. Ons wil jou ook herinner aan ons frontline inisiatief waar ons ondersteuning bied vir die gesondheidswerkers in ons omgewing. Jy kan betrokke raak op twee gebiede. Die eerste een is, jy kan 'n bydrae maak wat ons help om hande te vat saam met vleisery om aandetes te pak vir die gesondheidswerkers. Of jy kan 'n buddy word wat gebed en ondersteuning bied vir ons gesondheidswerkers in ons omgewing. Vir enige vrae of vir meer inligting oor enige van hierdie gebeure, is jy welkom om ons webtuiste te besoek. Dankie vir elke persoon wat so getrou gee in hierdie seisoen. Jy kan 'n bydrae maak deur die SnapScan kode te gebruik wat op die skerm is, of op ons webtuiste kan jy ons bank besonderhede kry. Geniet die diens saam met ons. Volbring en ek sal die prys vir wondering.
en verwondering. Lekker om volgende weer saam met jou te kuier en wees verseker waar jy ook al is, dat ons saam met jou pad van groei wil stap. Ek hoop hierdie thema wat ons die afgelopen tyd oor gesels, die heerlijkheid van die Here, wat soos 'n stroom van lewende water in ons stad en in jou omgeving wil vloei, inspireer jou hart. Neem kennis, ons het oopgemaak, ons hou weer kerk, en as jy in hierdie omgeving bly, kom en kom beleef die fellowship van die gemeenskap van gelowiges. Is het altyd lekker om by mekaar te wees en saam 'n koppie koffie te drink. Ek wil volgens soos volg begin. Ek wil vir jy met saam met my video kyk, een story van Riet wat 'n impak gemaak het binnen die context van haar omgeving, en hoe sy net eindelijk in boldness inbeweeg het in haar maatskapie, en kyk hierdie story wat jou en my manier van optrede gaan inspireer. Kyk saam met ons. Vandag is ek nie hier om vir julle my story te vertel nie. Ek dink nie ek het regtig baie daarmee uit te waai gehad nie. Ek dink dit is 'n story van hoe die Here ingetree het in 'n spasie en 'n groep vrouens by mekaar gesit het en hy 'n plan gehad het lank voor ons daarvan weet. Ek gaan dit probeer kort hou in die tyd wat ek vir julle kan vertel. In 2019, in die corporate company wat ek voor werk, het ons 'n kursus gedoen, Women in Leadership, en die Here het 'n paar vrouens by mekaar gesit in my groep, uit verskillende backgrounds, uit verskillende etnische groepe. Ons het die kursus gedoen, die theorie, en daarna moes ons 'n project doen waar ons kan wys hoe ons 'n impak in 'n area doen. Ek was die junior, sou ek sê, in die groep vroue, meeste was in bestuursposte, en voor die tyd het ek met my bestuurder gepraat en gesê, hierdie is vir my leerproces, ek gaan leer by die vrouens, allemaal 'n senior. So het gekom waar ons 'n projek moes kies en iets wat ons moet doen, en ek het besluit, ek gaan terugsit, hierdie is my leer, en soos die Here dit wou hê, kon niemand 'n projek kry nie. Behalwe dat ek die projek gehad het, uit Doxa Dayo se ECD programme, waar hulle kleuterskooljuffrouens oplei in Diepsloot en Besa in verskillende areas. Ek het vir hulle dit genoem en onmiddellik was almal oortuig dat dit is die projek wat ons moes doen. En so het ons journey as Making Her Story begin. En ek wil net sê alle eer aan die Here vir alles wat hy vir ons gedoen het. Die projek het so gewerk, dit was net 'n paar vrouens wat by mekaar gekom het, ons het nie fondse nie, ons het nie begrotings gehad nie, maar ons het besluit uit ons almal uit het ons baie skills gehad om aan te bied. Ons het Johan en Charmaine by Doxa genader en vir hulle gesê, dit is wat ons graag wil doen, wat ons wil beoog. En hulle was aan boord, ons het Pastor Moyos gesien, hy was opgewonde oor dit. En so het begin, ons het 'n projek geloods met 20 vrouens, wat ons begin het oor absolute skills training, soos ons dit sou noem. Ons het hulle gaan sien by die skool, ons het hulle kleuterskole besoek, om ook te kyk hoe lyk dit. Weet, hoe werk hulle kleuterskole, wat het hulle nodig. En so uit die projek uit het ons begin om goed by mekaar te sit. Ons het besluit hulle kort, ons kan hulle help met begrotings vir hulle skole, ons kan hulle help met bemarkingsstrategieë om hulle skole te bemark. Ons kan hulle help met kookklasse, noodhulp en verskillende ander vaardighede wat ons geïdentifiseer het, want ons het ook besluit, as ons 'n impak op die onderwysers kan maak, gaan ons soveel kinders se lewe beïnvloed in een dag wat hulle kan doen. So ons journey het begin, ons het ons eerste training sessie gehad oor veiligheid en 'n bietjie die eetkundige gehad wat hulle geleer het van die voedselgroepe, die voedseldriehoek as 'n toetsloopie, en so het ons net besluit as 'n projek kan hierdie nie einde kry nie, die impak is te groot en dit het soveel vir ons almal in ons persoonlike kapasiteit gedoen. So het 2020 gekom en ons het ons eerste training hier by Doxa gehad, 2 dae noodhulp training vir die 20 onderwysers. Ons kon dit ook reg kry dat die maatskappy 20 noodhulp tasse skenk, want hierdie mense het rarig niks. Dit is 'n belewenis om die skole te gaan besoek en te kyk waarmee is hulle en die klein kindertjies gelukkig op 'n daaglikse basis. En toe gebeur lockdown en COVID en as 'n groep het ons net by mekaar gekom en gesê ons kan nie hierdie mense los nie. Ons sou finansiële training doen, ons het ons kookklasse gehad vir die jaar en 'n paar ander planne wat sou kom. En COVID het net ons gestop in ons spore en ons het gaan sit en gesê,
Ja, ons kan nie doen wat ons doen nie, maar is daar iets wat ons kan doen om nog steeds te wys ons is committed en ons bly betrokke? En ons het besef met COVID en soveel mense wat moontlik hulle werke gaan verloor, dink ons dat net die basiese voorsiening van voedsel gaan 'n probleem raak. Ons het toe 'n besigheidsplan by mekaar gesit en dit aan die drie sister maatskappye present en voorgestel en hulle drie opsies gegee om te sê dit is die begrotings wat ons nodig het, dit is hoe ons kan doen. Ons grootste begroting waarvoor ons gevra het is om ons het gewerk op 300 gesinne, spesifiek in Pastor Moyo se community met wie ons al die pad stap. Het ons gewerk op 300 gesinne met gemiddeld van 4 persone per gesin, so 1200 mense, wat ons gevra het om 2 keer 'n dag kos te gee. En op die einde het dit uitgewerk op 1.1 miljoen rand, wat ons sou nodig hê om dit te doen vir 'n periode van 6 maande. Ons het bold gegaan, ons het nie geweet wat gaan gebeur nie, maar ja, so het ons net weer gesien hoe die Here werk. En ons het ook gesê, ons eintlike aim was die ECD program, waar ons juffrouens wil kan oplei en die pad met hulle stap. So ons het ook gevra vir 'n begroting om nog 40 onderwysers te train in 2020 of 2021. En ja, ek dink alle eer aan die Here, ons allemaal was in trane, en die maatskappy het goedgekeur. Ons het 1.3 miljoen rand gekry wat ons kan oorgee aan Judea Hope en Doxa om die ECD training te doen. En dit is te danke aan 'n team van 7 baie committed vrouens wat regtig hulle passie in hierdie gevind het en 'n verskil wou maak. En soos ek sê, ons het allemaal net gesê hierdie projek het ons nie gekies nie. Die projek het ons gekies lank voor dat ons daarvan geweet het. Dankie vir Doxa vir die geleentheid, vir allemaal wat saamgewerk het. En ons hoop ons gaan die pad vorentoe nog saam met allemaal kan stap en blywende verskil maak in hierdie mense se lewens in Diepsloot en hopelik kan ons groter gaan eendag soos wat die geleenthede nader kom. Dankie. Is Rehet se storie nie 'n storie van inspirasie nie? Hoe 'n normale iemand soos ek en jy die verantwoordelikheid opgeneem het om te sê, Here, hier is ek, stuur my, gebruik my soos wat U wil. En in die gebruik my, Here, beskikbaar stel oomblik, het eindelijk sy so groot impak gemaak en 'n verskil in so baie mense se lewens. So ons het laasweek geëindig met die konsep en die waarheid van, dat God sy heerlikheid in my en jou lewe kom indeponeer het. Dis ons leef vanuit 'n posisie. Die posisie is die volheid van Christus bly en leef in my. Nou kom ons begin weer met hierdie vertrekpunt en ek wil hê ons moet 'n Bybelstudie doen en hierdie Bybelstudie wat ons gaan doen volgende gaan 'n paar van jou wêreldbeskouing skuif. Dit gaan ook fondasies oor hoe jy Christendom al die jare gesien het. Dit gaan dit uitdaag. Dit gaan jou perspektiewe verander rondom net jou verhouding met die Here en jou verantwoordelikheid as kind van die Here. Dis wees reg om geskuif te word in hoe jy dinge sien. Nou Psalm 8 gaan ons help saam met my en jou te kan groei rondom hierdie kom ons skuif ons vertrekpunt. Nou Psalm 8 begin deur te vertel dat God het die heelal gemaak en die heelal is sy skepping. Die aarde het hy geskep en hy droom daaroor. En dan kom hy en hy bring my by en jou binne in hierdie prentjie van hierdie verantwoordelikheid. Hy kom by vers 6, dan sê hy, U het hom, dis nou vir my en jou, U het hom 'n bietjie minder gemaak as 'n hemelse wesen en hom gekroon met roem en eer. Hoor hoe trek hy dit wat ons laasweek mee geëindig het binne in my en jou lewe in. Hy sê, ek en jy is gekroon. Ons dra 'n kroon, dis die volheid van Christus het kom woning maak binne in my en jou lewe. Hy gebruik 2 woorde, hy sê ons is gekroon met roem. Die woord roem is die Hebreëse woord kabod, wat beteken, in meeste kere word hy vertaal as die heerlikheid. Hy sê ek en jy dra 'n kroon, dat die heerlikheid, dat die volheid, wie Christus is, sy DNA in ons lewe gekom deponeer is. Hy sê ons dra die kroon eer, die woord, Hebreëse woord wat sê hadar, wat sê splendor, beautiful, excellent, glorious, glory, goodly, honor, majesty.
Hy sê, dis wie ek en jy is. As hy na ons kyk, dan sien hy homself in ons raak. Hy sien soveel meer raak as wat ek en jy baie keer binne in onsself raak sien. Nou kom maak die psalmskrywer hierdie statement om te sê, ek en jy is gekroon met eer en heerlikheid. Want hy wil ons vat na 'n plek toe, wat ons eindelijk sal ontdek, dat ons dra gewig. Nogal interessant, die Hebreeuse woord kabot, wat heerlikheid vertaal mee word, is eindelijk in sy diepste wortel, kom hy van die konsep af, dis gewig. Hy sê, as ek en jy geklee is met heerlikheid, dan dra ons gewig. Jy weet ons hoe werk die terminologie gewig. As ek vir iemand sê, hoor, so die CEO is 'n fenomenale man, hy gaan die werk kan doen om hierdie maatskappy in 'n nuwe rigting te vat, dan sal ons vir mekaar sê, jene, hy die gewig om hierdie maatskappy in die rigting in te neem. En dis precies wat hierdie skrywer vir ons op 'n route wil vat. Die psalmskrywer sê, hy sê, sal ek en jy ontdek dat God ons in 'n spasie wil inneem, verantwoordelikheidsspasie, en dat hy ons gewig gegee het, kabot, hy het vir ons die vermoë gegee om hierdie verantwoordelikheid na te kom. Dis een van die groot fundamentele skuiwe wat ek en jy moet maak, 'n worldview skuif is, en dis die skuif is, ons het nie net kind van God geword, so dat ons die seëninge kan beleef, om te sê, dankie Here, U gaan my help om hierdie lewe beter te kan lewe nie, of ek het nie net 'n kind van God geword, om die hemel te maak, en te sê, alles wat ek wil doen, is daarom net om te seker te maak, ek maak op die ou end, die hemel nie. Hy vat ons na 'n ander plek, toe hy sê, ek wil jou inneem na plek toe dat jy verstaan, jy het die heerlikheid nie vir jouself nie. Jy het die heerlikheid, jy het die gewig ontvang, sodat ek en jy die verantwoordelikheid kan opneem, om te kan regeer oor hierdie skepping, hierdie God wat geskep het en gemaak het, wil my en jou in 'n spasie inneem, om verantwoordelikheid te vat. Dis een van die grootste redes, waarom ek en jy, deel word van 'n story van Godse koninkryk. Kyk net vers 7 in Psalm 8. Hy sê, U het hom in beheer gestel van alles wat U hande gemaak het en het vir hom mag gegee oor alle dinge. Hoor en nooi jy jou in. Hy sê, kan ek en jy skuif? Wanneer ek en jy in die plek inkom wat ons deel van Godse koninkryk word, dan raak ons by 'n plek waar ons aangestel word. Die vandagse moderne woord sal sê, ek is 'n ambassadeur. Ek verteenwoordig die koninkryk in die plekke waar ek myself bevind. Daai tyd kon ons 'n voorbeeld gebruik het om te sê, 'n koning het eintlik konings gehad, mense wat namens hom oor 'n grondgebied geregeer het. En hy sê, ek en jy moet hierdie konsep verstaan. Ons is aangestel om verantwoordelikheid te vat. Ons is aangestel in beheer gestel van die skepping van God. En daarom het hy vir my en jou die gewig gegee om hierdie verantwoordelikheid na te kom. Vers 8 sê, hy sê skape, beeste en alles soek die wilde diere van die veld, die voëls in die lug, die visse in die see en alles wat swem deur die strome. Hy sê, oor alles wat hierdie skepping wat God gemaak het, het God my en jou aangestel om verantwoordelikheid te neem. Dan hoor nou vers 10 sê hy, Here onse God, hoe vol majesteit is U naam oor die hele aarde? Sê as ek en jy namens die koning van die konings regeer, en ons vat hierdie verantwoordelikheid, en ons stap in die spasie om God se heerlikheid in spasies in te neem, hy sê, weet jy wat gebeur? Elke lig wat ek en jy aansit in daai spasie, is ons eintlik besig om Christus se majesteit, sy grootheid, sy heerlikheid in daai spasie in te neem, sodat sy heerlikheid oor hierdie hele aarde kan wees. Hier is die fundamentele skuif wat ek en jy moet maak. Ek en jy moet verstaan dat ons gevul is met die heerlikheid en die volheid van Christus. Dit gee vir ons gewig. Die tweede ding wat ons moet verstaan is, hierdie gewig is daar om ons te stuur, om ons verantwoordelikheid na te kom. Ek en jy is geroep om as konings op hierdie aarde te regeer en lig aan te sit. Dis ons verantwoordelikheid, dis waarom ons ook grootendeels deel is van hierdie koninkryk.
En as ek en jy hierdie verantwoordelijkheid nakom, word die aarde gevul met die heerlijkheid van God. En begin die aarde spontaan eindelijk uitroep, God is groot. Dit is ons precies wat Reet gedoen het. Reet het in haar spasie verantwoordelijkheid opgeneem. Reet het koninkryksbeginsels binnen in die maatskapie ingebring. Reet het ingestap en gesê, kom ons vat verantwoordelijkheid waar daar pijn en gebrokenheid is. En die story loop dat 600 gesinne kon kos kry. Die story loop dat 40 kleuterskole eindelijk opgeleid kon word met goeie christelike opvoedkunde. En die impak is so fenomenaal, omdat sy verstaan het, ek is hier om een story te skryf, ek is hier om betrokke te raak. Here, hier is ek. Ek wil hier die heerlijkheid moet prakties deur my lewe vloei. Kom ons gaan na een van Paulus se aanhalings. Hy skryf van die Efese gemeente en dan in somme in hoofdstuk 1, dan eindig hy hoofdstuk 1, wanneer hy ons wil begelei in, om in die, vanuit die heerlijkheid van die Here te wandel met in vers 20 en vers 23 met een fenomenale statement. Ek wil vir jou uit die message uitlees. Lees hom gauw saam met my. Hy sê, all this energy issues from Christ. God raised him from the death and set him on a throne in deep heaven in charge of running the universe. Everything from galaxies to governments, no name and no power exempt from his rule, and not just for the time being, but forever. He is in charge of it all, his final word on everything, and at the center of this, Christ rules the church. En ons gaan nou verder lees. Hy sê, kan ek en jy verstaan, hier is een van die groot skuiwe wat ons moet maak, dat die Here sit op die troon, en hy regeer, maar hy regeer oor alles. Die Engels sê dit mooi, hy sê, he is the Lord of all. Dis sy heerskappy is nie net gefokus op die kerk en ons as kinders van die Here nie, sy heerskappy is gefokus op regerings, op besighede, op opvoedkunde, oor elke sweer van hierdie omgeving en samenleving. Hy wil sy koninkryk in daai spasies inbring en sy heerskappy in daai spasies laat funksioneer. Dus ek en jy moet skuif in ons manier van dink oor ons verhouding met die Here. Ons moet skuif om twee fundamentale skuive te maak en tweede een is, Jesus het nie net gekom om die mens te red nie. Maar Jesus het ook gekom om die kosmos, die wêreld, te herstel tot sy oorspronklike plek. Jesus het aan die kruis kom sterf, meer as net die redding van die mens. Daar is twee fokusse, dis die persoonlike redding, dis die herstel van wie ons as mens, in ons persoonlike DNA, maar dis ook die story van die herstel van hierdie wêreld. Die eerste een is makkelijk om te verstaan. Die eerste een is die val van die mens het plaasgevind in die story van die tuin van Eden. En daarom het die mens redder nodig gehad. Hy het nodig gehad dat Christus moes kom en aan die kruis moes sterwe. Hy het gekom dat Jesus het sy lewe kom gee en in my en jou spasie ingestap en die verval gebreek met die kruis story en vir ons redding kom bring en verhouding kom herstel, maar meer as dit verhouding kom herstel, wie ons is kom herstel. Maar die vraag is, wat van die val van die wêreld wat saam met die sondeval plaasgevind het? Want eindelijk het die wêreld in 'n greep van vervloeking gekom. Eindelijk het daar 'n greep op hierdie wêreld gekom wat hom eindelijk gevangene kom hou het. Armoede, korrupsie, selfverryking, liefdeloosheid is alles simptome van die effek van die verval van hierdie wêreld. Kan ek vandag vir jou iets anders te sê, en hier is so een skuif in ons manier om te dink, want as ons hierdie skuif maak, dan sal ons baie makkeliker in hierdie spasie instap, om ook die tweede verantwoordelikheid op te neem. Baie keer ongelukkig fokus die kerk so baie keer net op die een verantwoordelikheid, dis dat mense gered word, maar eindelijk het die kruisstorie een baie wyer effek as net dat mense gered moet word, maar die kruisstorie is ook dat die kosmos, die wêreld herstel sal word. Gaan lees vir huiswerk Kolossense 1.
Lees het Kolossense 1d, dan sien jy hoe Paulus eindelijk hierdie hoofdstuk opstel na vers 20 toe, in hoofdstuk 1. Want hy sê, Christus het gekom, en hy het sy lewe kom gee, maar hy het opgestaan om op die troon te kom heers, en dan kom hy in vers 20, en ek wil vir jou hierdie vers lees, hy sê, die opbou, wat hy eindelijk nie net die mense redding nie, maar ook die wereldse redding, binnen in hierdie story van die kruis inbring. Hy sê, deur die bloed van sy seun aan die kruis, het hy vrede gemaakt, deur hom het hy alles op aarde en in die hemel met homself versoen. Alles is versoen, die kruis sluit in, die verlossing van die mens, die versoening van die mens en God, maar ook die versoening, die herstel, dat koninkryksbeginsels en koninkrykslewenswyses en waardes binnen in spasies kan inkom, sodat die spasies kan herstel tot hulle oorspronklike doel. Die Passion Translation sê dit so mooi, sê, and by the blood of the cross, everything in heaven and earth is brought back to himself, back to its original intent, restored to innocent again. Dis die herstel tot die oorspronkelijke ontwerp en die doel van hierdie aarde. Dis waar pas ek en jy in hierdie story in. Hy sê ons pas in die story dat ons deel is van die koninkryk van Christus en ons is ambassadeurs om verantwoordelijkheid op te neem. En ons verantwoordelijkheid is gefokus dat mens sal herstel tot sy volle potentiaal en die DNA wat Christus in hom geplaas het, maar ook dat die wereld sal herstel tot Godse skeppingsplan met hierdie wereld. Kyk gou weer vers hoofdstuk 1 van Efesiërs. Hy sê, at the center of all this, Christ rules the church. The church, you see, is not peripheral to the world. The world is peripheral to the church. The church is Christ's body in which he speaks and acts, by which he fills everything with his presence. In die middel van alles het God die kerk gestel as instrument. En hierdie kerk is daar om eindelijk in te beweeg, sodat die kerk moet nie raak soos die wereld nie, maar hy moet een invloed hê, sodat die wereldbeskouwings kan verander, sodat manier van optrede kan verander, dat koninkryksbeginsels in haar spasies inkom. Dis deel van die visie en die opdrag van die kerk. Dis ook om Doxa Deo sy visie is, om stadstransformatie te wil sien gebeur, om eindelijk te sien dat die heerlijkheid van die Here, die koninkryk van God in spasies sal herstel. Hoor hy woorde, the church is Christ's body in which he speaks and acts. Dat die kerk bestaan uit my en jou. Ons vorm die kerk. Ons is die lichaam van die kerk. En nou, as die ons gelijk is aan ons is die kerk, beteken het, as elkeen van ons verantwoordelijkheid opneem, om as konings te reageer, om as ambassadeurs en spasies in te stap, dan is ons bezig om eindelijk die stem, die woorde en die hande van Christus' regeringskap op aarde te wees. En daardoor maak ons een verskil. Jesus was die voorbeeld, so dit in week 1 oor gesels, onthou jy Johannes 1 vers 14, en die woord het mens geword, en by ons kom woon, ons het sy heerlijkheid duidelijk gesien, en die heerlijkheid soos die van die enigste seun van die Vader, vol liefde, goedheid en waarheid. Hy sê, toe Jesus op aarde gekom het, was hy die een gewees, die voorbeeld van hoe ons moet regeer, en hy het die heerlijkheid van God prakties kom demonstreer en uitdrukking gegee, deurdat hy worldviews geskuif het, beginsels, koninkryk beginsels en spasies ingebring het, pyn aangespreek het. Inteendeel, hy laaste drie woorde sê, vol liefdevolle goedheid en waarheid. As jy in ons auditorium instap, is daar groot borde wat die volgende sê, reach the lost, heal the pain, restore the brokenness. En uit hierdie drie woorde kan ek precies sien, dis wat Jesus kom toe nie. Hy het in sy liefde het aksie gekry aan die kruis. Hy het uitgereik na die wêreld wat verlore gaan. En dis precies wat hy ons innooi. As ek en jy wil sien en ons verantwoordelikheid opneem, kom ons stap in die spasie van reach the lost.
En help mense om weer te kan herstel tot Godse plan, hulle volle identiteit in Christus en hulle roeping kan ontdek. Die tweede een is, die goedheid is die fundament van heal the pain, wat die story is waar daar stikkendheid in die wereld is, waar daar pijn is, mense die as gevolg van die gebrokenheid van die wereld, die armoede, die seer belewe, nooi hy ons uit om te sê, hoe kan ons die koninkryk van die Here vestig, hoe kan ons konings en ambassadeurs raak, stap in die spasie van pijn. Daar in die woord waarheid is die restore the brokenness, waar daar beginsels is, wat pijn veroorsaak, waar daar systeem is, wat in plek geskuif moet word. Hier is die uitdaging. Hy sê, sal ek en jy in die spasie instap, en waar ek en jy koninkryk systeem sal inbring, binnen in die omgevings. Kom ons maak het prakties vir een oomblik, vir die laaste paar minute. Dalk het ek en jy hierdie jaar nodig om drie goed te doen. Die eerste een is, is om eindelijk deel te word van een groepslewe. En in een groepslewe, manne, vrouwe groep, ek wil jou uitdaag om deel te word van een manne, vrouwe groep. Ek wil jou uitdaag om deel te raak van die gemeentese selgroepe, om daarbij in te skakel. Maar hierdie groep is meer as net om te gee vir mekaar. Hierdie groep is daarom jou uit te daag om te groei in jou kapasiteit. Jy het nodig om in een klein spasie verantwoordelikheid te vat vir ander, en dat ander jou sal mentor en uitdaag om te groei in wie jy is. Die tweede een is om eindelijk te groei in een spasie wat ek in gehoorsaamheid stap, het 24/7 lewenstyl aan te leer en sê, Here, 24/7, hier is ek, beskikbaar, as jy vir my sê, gaan bid vir die persoon, as jy vir my sê, hier is dit wat ek van jou verwag, doe nou dit, spreek die pijn aan, saai daar, Here, hier is ek, gebruik my 24/7, waar ek nood sien en waar daar pijn is, sal ek in die spasie instap. Hier is ek 24/7 in gehoorsaamheid tot u beskikking. Een derde een wat ek en jy kan prakties instap is, wat van ons stap in een spasie in, wat elkeen van ons een area identificeer, van ons Godse koninkryk en sy heerlikheid in die spasie wil inneem. Wat van elkeen van ons sê, ons sal een focus area hê, intentioneel wees, waar ek van my tyd en van my energie en van my talente gee en sê, Here, in hierdie area, wil ek lig aan sit, wil ek 'n verskil maak. Binnen die kampus, is dalk een van die plekke waar jy dit kan doen, is dalk die maklikste ene, is om te sê, Here, hier is ek, gee my selgroep, gee my omgegroep, ek wil ander disipel, ek wil by die kids ministry betrokke raak, maar ek neem verantwoordelikheid om te belê en mense te help groei om in hulle volheid te ontdek, binnen die kampus. Wat van die tweede area dalk, om te sê, van ons dalk nie na binnen gerig te wees nie, maar van ons weer na buiten gerig te wees, om te sê, Here, hier is ek, as city changer. En binnen hierdie context van city changer, is om te sê, buiten die stad, binnen die context van die stad, wil ek eindelijk instap en sê, hier is ek, Here, ek is opgeleid as onderwijser. Ek mis die talent en die vermoens in die spasie inbring. Ek is ook opgeleid in die spasie waar, Here, ek die besigheidswereld goed verstaan. Ek verstaan hoe werk uit. En ek kan ander klein besighede help om te ontwikkel en dat hulle fondasie kry en die beginsels van koninkryksbesigheid kan toepas en ek kan hulle help om te groei. Here, ek is in die gesondheidsbedryf en ek sien die pyn en ek kan ook ekstra van my tyd gee om eindelijk omgevings wat minder bevoorreg is te kan gaan dien met my vaardigheid. Jy miskielik neem ek die verantwoordelikheid op om te sê, Here, gebruik my. En ons kom by die stad, wil ek het concept aan jou bekend maak, en hy gaan nou met die video eindelijk dit bietjie meer oopbreek. Wat van, as jy nog nie weet waar nie, begin een city group. Een city group is een groep wat jy in jou invloedsfeer gaan stig. Jy gaan ander nooi en sê, hoor jy so, ek het een video proces of een kursus wat ek jou deur wil vat. Ons gaan jou bewagtig met die inhoud, en jy nooi mense eenvoudig in een city group,
waar jy saam met hulle gaan gesels oor die huwelik, waar jy gaan saam met hulle gesels oor finansies, jylle kyk een video, jylle gesels net, jy vra, wat was jou belewenis van wat jy gesien het, wat die areas voel jy moet in groei, en jy vertel die areas wat jy wil in groei, en saam dialoog jylle, en jy gebruik videomateriaal, en jy vorm een study group, en dier gefokus, sekere proces in mensens lewens in te vat, skuif jy dalk mense rondom hulle huwelik. Maar hier is die uitdaging. Wil jy en ek nie een ding identificeer? As hier in hierdie spasie, gebruik my nie. En as jy dalk nie weet nie, hier is nog een optie, een praktische voorbeeld. Begin a city group. Ek stuur jou, as iemand wat die heerlijkheid van die Here gaan uitdra, een koning en een ambassadeur wat een verskil gaan maak. En as ek klaar gebid is, kyk gou die video, hoe werk city groups? Here, in die naam van Jesus bid ek vir elke persoon, dat elkeen sal instap, en die verantwoordelikheid sal opneem, om impact te maak, verskil te maak, daar buitenkant. Laat ons al sê, Here gee, hier is my 24/7, ek wil in gehoorsaamheid elke dag, waar u my naartoe stuur, sal ek beweeg, soos waartoe u my stuur. Maar Here, as daar een ding is, help my om te ontdek in hierdie seisoen wat ek moet doen. En ek wil in hierdie spasie instap in die naam van Jesus Christus. Amen en amen. As jy hierdie video gekyk het en jy wil graag leer hoe om 'n city group te begin, registreer net op ons online platform en ons gaan met jou kontak maak en die derde opleidingsproses vat. Kyk gou die volgende video saam met ons. City Groups is 'n aksiestap wat ons as die kerk neem om koninkryksbeginsels in areas van pyn en gebrokenheid te gaan vestig. In jou omgewing van invloed is daar oral pyn en gebrokenheid sigbaar. Ons sien uitdagings binne in gesinne, ons sien besighede wat stoei met verhoudings en leierskapprobleme. Ons sien individue wat vrae het oor hulle finansies. Maar daar is 'n oplossing. Jy kan toegerus word om ander te kan help. We empower you to empower the city. En hier is hoe. Bepaal in watter area jy 'n verskil kan maak. Vorm dan 'n city group met mense in jou invloedssfeer. Dit kan by jou werk, saam met ander ouers of huwelikspaartjies of selfs in jou vriendekring wees. Ons wil jou bemagtig om 'n impak te kan maak deur Right Now Media, 'n online platform met opleidingsprodukte wat geskik is vir elke area waar jy wil betrokke raak. Daar is produkte wat onderwerpe dek, wat strek van besigheid en finansies tot leierskap. Daar is iets vir vrou of man wees, en daar is selfs iets oor ouerskap en die huwelik. City Groups is jy en ek wat 'n verskil maak in elke sfeer van ons samelewing. City Groups, we empower you to empower the city.